Sy wil nie in jou slaai krappie, maar as jy hom nie meer wil hê nie, sal ons hom gou op 'n date wil vat. Julle het my baie geld gekos. Maande se beplanning. Alles verniet. Ek sal jou help om my geld terug te kry. Ek het vanaand 'n afspraak met 'n ou van die farmaseutiese maatskappy wat ons verdink. Hy gaan ons alles vertel. Oom het 'n date by Tersie se woonstel. Net so. Weet hy daarvan? Ek dink hy gaan lank bly nie. Dink jy daar's vuilspel betrokke? Ek gaan nie spekuleer nie. Die polisie ondersoek die saak op die oomblik en dit word as selfdood hanteer. Ek het vir jou daarvan vertel. Wat insinueer jy? Het jy met enigiemand hieroor gepraat? Jonas is vrygelaat. Ad was nog altyd Jonas se teken, al was dit indirek. Aangesien hy nie meer sy vrou is nie, is jy waarskynlik nutteloos vir Jonas. Darm een goeie ding van die egskeiding. Wat van Louis? Jonas was reg om hom uit te haal op sy troudag. Wie bedoel die ou wat by die venue dood is? Wat het dit met Jonas te doen? Ek dink jy moet eers met Conrad gaan praat. Nee, jy gaan vir my sê wat aangaan en jy gaan dit nou doen.